Die 10 gebooie. Toe die Israeliete in die woestyn was, het Jahwe vir hulle 10 spesiale reëls gegee. Ons noem dit die 10 gebooie. Jahwe het met Moses gepraat en Moses het dan met die Israeliete gepraat. Die 10 gebooie klink so: Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie 'n afbeelding van Jahwe maak nie. Jy mag nie Jahwe se naam ydelik gebruik nie. Jy moet die Sabbatdag heilig hou. Eer jou vader en jou moeder. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie leuns vertel nie. Jy mag nie begeer nie. Jahwe skryf toe die 10 gebooie op 2 tafels van klip en gee dit vir Moses. Jahwe sê vir Moses dat hy die Israeliete moet leer om hierdie 10 reëls te gehoorsaam. Wanneer die Israeliete hierdie reëls volg, sal hulle vir die wêreld wys dat hulle anders leef as die res van die wêreld en dat hulle Jahwe se uitverkore volk is.